Baie dankie julle. Ons moet hierdie naam van Jesus werklik waar verstaan. Ons moet werklik waar die krag van die naam van Christus, waarvan die Bybel ons leer, verstaan. Sodat ons daar die naam in ons lewe kan inbring. En daar die deurbraak en daar die krag in ons lewens kan kry. Ons gaan so vir 'n tydjie begin met 'n reeks oor die boek van Filippense. Dit is 'n baie besonderse boek in die Bybel. Dit word genoem Paulus se dankbaarheidsbrief of sy blydskapsbrief. En daar's eintlik 'n groot paradoks verbonde aan hierdie ding. Ons het vir 'n aantal weke gesels oor daai Efesiërs 6 gedeelte wat sê vind jou sterkte in die Here en sy geweldige krag. En ons het in daai tyd geleer dat ons is oorwinnaars. Aan niks op hierdie aarde gebonde nie. Maar vanoggend gaan ons nou hierdie een van hierdie paradokse van die Bybel beleef. Daai gedagte van 'n dankbare slaaf. Want aan die een kant is ons hierdie oorwinnaars, maar aan die ander kant is ons slawe van Christus. En dis so 'n paradoks van die woord slaaf is eintlik mos nou nie 'n baie mooi woord nie. Maar ons gaan 'n bietjie nuwe betekenis daarin gee. Ek wil julle net graag vra, wie van julle is gebore voor 1970? Ek is gebore voor 1970. Net, maar gebore voor 1970. Goed. Julle sal nou onthou van die goed wat ek vanoggend vir julle gaan van vertel. Ek het nou daar in die 70s en die 80s groot geword. Ouens met lekker musiek soos ABBA. My ouers het gehou van daai Griekse ou met die rok. Onthou julle hom? Demis Roussos. Nee, my friend to win. Onthou julle daai liedjies? Smokey. Daai diep rockmusiek van ouens soos Uriah Heep en Kiss en daai ouens. En my susters is 'n bietjie ouer as ek. Hulle was so half hippies gewees. Hulle het daai denims gedra wat so dit het my pa van sy kop af gemaak want hy het gesê hulle vee Windhoekse straat is skoon met daai denims van hulle. En hulle daai hippie musieke geluister. Maar dit was 'n stadiger tyd in die lewe van die mens. Dit was ook 'n statige tyd. Wanneer daar 'n funksie was, het mense mooi aangetrek. Mans het graag pakke gedra met dasse, vrouens het mooi rokke en skoene aangetrek as hulle na iets toe gegaan het. As jy gevlieg het, was dit 'n luksus. As jy trein gery het, was dit 'n fantastiese ding. Werk toe het my pa safari pakke gedra. Kortbroek een in die somer met langkouse en 'n langbroek een in die winter. In die aande het ons nie televisie gehad nie, so ons het om 'n etenstafel gesit en eet en ons het radio geluister na die tyd. Vrydag aande was ons opgewonde want daar was 'n nuwe fliek by die inry. En ons kon nie wag om te gaan nie en my maat Horrocks en Jaffles en allerhande goed gemaak. Karre was groot en goedkoop. Mense het Chefs en Fords gery en hulle het gesê wie sal ooit 'n Toyota ry? Die Japaneese kan nie karre maak nie. Kan julle dit onthou? In daai tyd was een van die belangrikste rolspelers in die lewe van die mens, die poskantoor gewees. Die poskantoor het gesorg dat ons 'n telefoon het waarmee ons kan bel. Daai een met die ronde dingetjie wat jy so geskakel het. En dan die poskantoor gesorg dat daar briewe by mekaar kom. En wat ons gedoen het as ons met iemand wou gekommunikeer het wat ver was, dan sou ons vir hulle 'n brief geskryf het. As iemand vir jou iets wou laat weet het, as hulle vir jou 'n rekening wou stuur, het hulle dit vir jou gepos. As die ouers wou geweet het hoe gaan dit met hulle seuns hier op die grens, het hulle vir hulle briewe geskryf en hulle het briewe teruggekry. As mense wou geweet het hoe gaan dit met hulle ander mense in die elderse dele van die wêreld, het hulle 'n brief geskryf. Jy het op 'n papier 'n stukkie brief geskryf, hom opgevou en binne 'n koevert gesit. Daai het gom nat gelek. Die adres opgeskryf, seël nat gelek en daar opgeplak. In 'n rooi posbus gegooi en jy het geglo hy kom daar uit en hy het. En dit was die manier hoe ons gekommunikeer het. Terwyl ek in die weermag was, het Beatrice my briewe geskryf en dan spuit sy so 'n bietjie parfuum op dit en dan as ek die brief daar kry, dan dink ek aan my meisie daar. Onthou julle sulke tye? Hier's nou van julle wat nie eers weet waarvan ek praat nie. Wat groot geword het met selfone, met onmiddellike kommunikasie. Maar die eerste kerk het ook op hierdie manier met mekaar gekommunikeer. Hulle was ver uit mekaar uit. Hulle was in baie gevalle vervolg. Die risiko was groot.
Om te reis was moeilik en daarom het hulle vir mekaar briewe geskryf. Baie van hierdie briewe het behoue gebly en ons lees hulle in die Nuwe Testament. Paulus, een van die eerste kerksleiers, is een van die wat die meeste briewe aan gemeentes geskryf het. En baie van hierdie briewe skryf hy terwyl hy in die tronk sit. Terwyl hy in die plek van afsondering is. Terwyl hy 'n gevangene is en terwyl hy eintlik in 'n diep gat letterlik sit. Maar Paulus gebruik hierdie tye van hierdie diep gat waarin hy is om bietjie te rus en om te kommunikeer met die met wie hy min kon kommunikeer. So ons gaan vir 'n tyd gesels baie spesifiek aan die brief van Filippense en ek sien nou daar's 'n spelfout. Filippense het 2 P's. So, kom ek gaan liewer te weg dan. Daar is baie bespiegelinge waar Paulus was terwyl hy hierdie brief geskryf het, maar alle aanduidinge is dat hy in Rome in die tronk gesit het. En ek het al by 'n vorige geleentheid vir julle vertel hoe die tronk gelyk het, 'n diep gat onder die grond, deur die hol van Rome daar deurgeloop. Daar was rotte en muise in hierdie tronk gewees. En mense was te bang om aan die slaap te raak, want as jy stil gelê het, het hierdie rotte en muise aan jou kom eet. Daar was peste en siektes in die tronk gewees. Dit was 'n verskriklike plek. Dit was nie enige iets soos wat dit vandag in 'n tronk is nie. En dan lees ons dat Paulus word opgepas deur die keiserlike wag. En dit is wat vir ons die aanduiding gee dat hy in Rome is. Maar hy skryf hierdie brief van die gemeente in Filippense. En hy skryf dit met blydskap. En hy leer hulle van blydskap. So ons gaan vir 'n paar weke net so 'n bietjie vers vir vers deur hierdie brief aan die Filippense werk. En ek begin vanoggend daar by Filippense 1 vers 1 tot 8. Paulus en Timoteus, diensknegte van Christus Jesus, aan al die heiliges in Christus Jesus wat in Filippi is, en ook die opsieners en die diakens. Genade vir julle en vrede van God ons Vader en die Here Jesus Christus. Ek dank my God elke keer wanneer ek aan julle dink, altyd in my gebed, in elke gebed van my, vir julle allemaal, bid ek met blydskap, oor julle deelname aan die evangelie, van die eerste dag af, tot nou. Juist hiervan is ek oortuig, dat hy, wat elke goeie werk in julle begin het, dit sal voltooi, tot op die dag van Christus Jesus. Dit is immers vir my reg, om so oor julle allemaal te dink, omdat ek julle in my hart hou. Wat my gevangeneskap betref, sowel as die verdediging en bevestiging van die evangelie, deel julle allemaal saam met my in die genade. Want God is my getuie, hoe ek met die innigheid van Christus Jesus intens na julle allemaal verlang. Wanneer Paulus hierdie brief begin skryf, begin hy dit op 'n baie persoonlike noot. Hy sê, van Paulus en Timoteus, diensknegte. Hy sê nie, ek is Paulus, die belangrikste apostel nie. Hy sê, ek is Paulus, 'n diensknegg van Jesus. Hy stel hom voor as 'n diensknegg, en wat baie interessant is van die woord diensknegg, in Grieks die enkelvoud is doulos, die meervoud wat hier gebruik word, doulio, dit beteken eintlik 'n slaaf. Hy gebruik nie die woord diensknegg. Ons gebruik die woord diensknegg as ons nou dink, toe die eerste Bybelvertalings gekom het, was daar 'n verskriklike negatiewe konnotasie aan slaaf. En daarom het hulle die woord diensknegg gebruik in steede van slaaf. Maar wat hy sê, ek is 'n slaaf van Christus. Jy sien, Paulus weet presies wat die woord slaaf beteken. Op daai stadium het ons die Romeinse Ryk wat feitelik die hele bekende aarde beset het. Europa, Noord-Afrika, dele van die Midde-Ooste, selfs so 'n stukkie van China, Mongolië en Indië. En 1/3 van die Romeinse Ryk is slawe. Die Romeinse Ryk bly aan die gang deur slawe wat die werk doen. Dit was 'n algemene verskynsel. So daar was nie eintlik gewetensbesware gewees daaroor nie. Maar die eienaar van 'n slaaf was letterlik die eienaar van 'n slaaf. En 'n slaaf het geen regte gehad nie. Met ander woorde, 'n slaaf was beskou as 'n besitting.
En die eienaar van die slaaf kon selfs oor lewe en dood van hierdie slaaf besluit. So waarom deel van die rede hoekom die Romeinse ryk so groot en sterk was, was as gevolg van hierdie slawe. Want hulle het gewerk in vrees. Kan jy dink hoe sê jy werk, as jy môreoggend by die werk doen, en jou baas kan jou nie net sommer net slaan of sleg sê nie, hy kan letterlik jou doodmaak as hy ontevrede is met jou. Dan werk 'n mens mos nou op 'n ander manier, want jy reageer mos uit vrees uit. En dan kom Paulus en dan sê hy, ek, Paulus, behoort aan iemand. Ek behoort aan Jesus Christus. En my vriend Timoteus, wat saam met my werk, hy behoort ook aan Jesus Christus. Ons het nie regte nie. Ons stel nie voorwaardes nie. Ons kan niks vir onsself doen nie. Al wat ons kan doen, is wat hy, Jesus, vir ons sê om te doen. Dit laat ons bietjie dink, of dit moet ons laat dink, aan ons eie verhouding met God, met Jesus, met die Heilige Gees. Paulus sê, hy is uitverkoop. Hy is gekoop deur Jesus. Soos wat jy na die mark toe sou gaan en 'n slaaf gekoop het en vir iemand geld sou gegee het en die slaaf gekry het, so het Jesus 'n prys op die kruis betaal. Hy het ons gekoop. En hier is die paradoks. Want ons sê ons is oorwinnaars, inteendeel ons sê ons is meer as oorwinnaars. Maar in dieselfde asem sê ons, ons is slawe van Jesus Christus. Oorwinnende slawe. Dit klink eintlik nie reg nie. Maar ons is slawe van Christus. En Christus is nie 'n mens of 'n eienaar van 'n slaaf wat hom behandel soos wat hulle behandel word nie. As 'n slaaf van Christus is ek 'n oorwinnaar. En daarom moet ons onsself baie keer die vraag afvra. Is ek regtig 'n slaaf? Jy sien baie keer wanneer die mens tot bekering kom, wanneer ons wedergebore raak, veral in die moderne tyd, dan sê die mens nogal baie maklik vir God, Here, ek is nou wedergebore. Ek wil U dien. Ek gaan vir U werk. En hier is my voorwaardes waarop ek moet gaan. Jy sien, die slaaf kan nie werk op sy eie voorwaardes nie. Die slaaf moet werk soos wat sy baas vir hom sê. En dan daag hy daai gemeente in Filippi uit met hierdie woorde. Hy sê, ek is 'n slaaf. Wat van julle? En hy erken, hy leef in totale afhanklikheid van God. Want nie alleen sou die slaaf se eienaar nou besluit het wat hy moet doen nie, maar die slaaf se eienaar het vir hom slaapplek gegee, het vir hom kos gegee. En dit beskryf die afhanklikheid van die mens van God. Sonder God, wat sou ons hê op hierdie aarde? Selfs die sondaar vandag op aarde trek voordeel uit God se voorsiening uit. Hoeveel te meer moet ons as kinders van God nie voordeel uit God se voorsiening uittrek nie. As ons kyk in Filippense 4 vers 19, waaroor ons in baie meer detail op 'n later stadium gaan praat, dan sê Paulus, en my God sal ruimskoots in al julle behoeftes voorsien, in ooreenstemming met sy heerlike rykdom in Christus Jesus. Jy sien, volkome afhanklikheid van God as my voorsiener, moet by ons die slaafmentaliteit skep. Ek is so afhanklik van God, dat as hy nie daar is nie, sal ek nie kan lewe nie. Ek self het niks. Alles wat ek het, my geld, my kar, my huis, my kos, my klere, behoort aan God. En al wat ek is op hierdie aarde, is maar net een wat dit namens hom bestuur. Nog steeds daar by vers 1, dan sê hy, Paulus en Timoteus, diensknegte van Christus Jesus, aan al die heiliges in Christus Jesus wat in Filippi is, en ook die opsieners en die diakens. Nou wie is Filippi? Waar was Filippi gewees? As ons sou kyk in die Bybel, ek weet nie of julle, ek is seker julle kan allemaal baie mooi
hierso sien in my Bybel. Ek het nou nie 'n slide gemaak nie. Julle kan sien daar is ons Filippi. Sien julle? OK. Nou Filippi was in 'n plek met die naam van Macedonië. Dit is so 'n noordelike Griekeland. Griekeland was bekend as Achaia en dan net so in die noordoostelike kant was Macedonië gewees en die stad Filippi. Tydens Paulus se eerste sendingreis deur Klein-Asië het hy rondgereis en 'n hele aantal gemeentes daar in Klein-Asië geplant. Daai gedeeltes wat ons vandag ken as Turkye. Nou as jy gaan lees in die Bybel in Handelinge 15 en 16, dan beskryf hy vir ons hierdie gebeure in Klein-Asië en dan hoe hulle uiteindelik daar in Filippi uitkom. Paulus en Silas is besig om gemeentes te besoek daar in Klein-Asië. En hy gaan deur 'n plekte of deur verskillende plekke en daar in Sirië kom hy by 'n plek met die naam van Derbe, dan gaan hy na 'n plek met die naam van Lystra en van Lystra of daar in Lystra ontmoet hy 'n jong man met die naam van Timoteus. Timoteus is so 'n goeie mens dat die hele almal in die omgewing getuig van sy goeie karakter, van wat 'n mooi mens hy is. Paulus en Timoteus het 'n gesprek en Paulus besef dat hierdie man Timoteus is deur God uitgekies vir iets besonders. En hy besluit om Timoteus onder sy vlerk te neem en vir hom 'n mentor te wees. Soveel so dat Paulus later 2 persoonlike briewe aan Timoteus skryf. Wat ons hier in die Bybel lees, 1 en 2 Timoteus. Soveel so dat Timoteus so 'n sterk man word dat hy die leier van een van die grootste en belangrikste gemeentes in Efese word. Van Lystra af reis hy en Timoteus na 'n plek met die naam van Troas. En terwyl hulle daar so die gemeente besoek, het Paulus een nag 'n droom. En in die droom sien hy hoe die mense van Macedonië hom roep en sê, kom na ons toe. Ons het God nodig in ons lewens. Die droom raak Paulus se hart so groot aan, dat hy die volgende oggend opstaan toe sê hy vir Timoteus, Timoteus, ons moet gaan. Maar ons moet buite ons gemaksone beweeg. Want in Klein-Asië is die kerk gevestig. Almal ken vir Paulus. Europa is nog nie geëvangeliseer nie. En om Griekeland toe te gaan, weet hulle nie wat vir hulle wag nie. Maar omdat God vir Paulus sê in hierdie droom, gaan soontoe, sê Paulus het toe moet. Hy klim op 'n boot en hy en Timoteus gaan daarna toe. En hulle kom in die stad Filippi. En daar gebeur wonderlike goed. Toe hulle in die stad aankom, is hulle op soek na 'n blyplek. Hulle ontmoet 'n vrou met die naam van Lydia. Sy hoor hoe hulle preek. Lydia kom tot bekering. Haar hele huisgesin kom tot bekering. En Lydia sê, kom bly by ons, julle twee, terwyl julle hier is, kom bly by my. Die eerste Christene, die begin van die kerk in Filippi. En dan beweeg Paulus en Timoteus daar deur die strate van Filippi. En agter hulle aan eendag loop 'n vrou, sy's 'n waarsêer, en sy spreek allerhande goed uit. En Paulus vervies hom en hy draai om en hy spreek die bose gees in haar aan en die bose gees gaan weg. En nou is die vrou nie meer, nou sy nie meer hierdie, sy kan nie meer 'n waarsêer wees nie. En sy kom tot bekering. En sy is die tweede gemeentelid in Filippi. En dan is die mense so kwaad vir Paulus hulle oor hierdie, want sy het eienaars gehad en hulle het geld gemaak uit hierdie waarsêery uit. So nou is hulle so kwaad vir Paulus en Timoteus, hulle slaan hulle en hulle gooi hulle in die tronk. Hulle sit in die tronk, hulle is geboei en hulle het daai groot blokke. Jy onthou daai, ons sien baie keer daai prentjie van die balle. Nou hulle het nie daai tyd dit, hulle het soms so 'n sementblok aan jou voet vasgemaak. En daar sit Paulus en Timoteus in die tronk. En teen middernag besluit hulle, maar hulle gaan God loof en prys. En hulle begin om liedere te sing. En hulle begin om te bid. En hulle het letterlik prys en worship daar in die tronk. En ewe skielik kom daar 'n aardbewing en hulle boeie val af en die blokke kom los van hulle voete af. Die tronkbewaarder in Filippi skrik so groot dat hy's bang die gevangenes ontsnap, so hy wil selfmoord pleeg, want anders te gaan hy vermoor word deur die Rome, deur die Romeine. So hy skrik so groot dat hy wil selfmoord pleeg en Paulus keer hom en hy sê nee, jy hoef nie. Ons gaan nie ontsnap nie. En daar kom hierdie tronkbewaarder tot bekering. Sy huisgesin tot bekering. En dit is die derde gemeentelid in Filippi. En met hierdie drie huisgesinne begin 'n groot gemeente in Filippi. So daarom toe Paulus uiteindelik daar weggaan, toe staan daar 'n groot en 'n sterk gemeente in die stad Filippi. Werklike diep Christene.
Alles deur hierdie werk wat Paulus gedoen het. 'N uitsonderlike gebeurtenis en 'n werklike bewys van die krag van die Heilige Gees in die lewens van mense. Wat gebeur? Paulus is uitverkoop aan Christus. Hy's 'n slaaf van Christus. Toe Jesus vir hom sê, gaan Macedonië toe, in hierdie droom waar hy sien hoe roep die mense hom, toe doen hy dit sonder twyfel. So moet ons dink aan roepings in ons lewens. So moet ons dink aan hoe reageer ek en jy wanneer Jesus met ons praat. Wanneer hy vir ons sê om iets te doen. Doen ons dit sonder twyfel? Kan ons dit doen sonder om vrae te vra of om voorwaardes te stel? Maar net om uit te gaan en jou beste te gee. En dan kom ons ook agter, Paulus is verskriklik dankbaar vir hierdie gemeente. Want terwyl hy daar in die tronk in Rome sit, hy kry hy swaar. En hierdie gemeente in Filippi stuur vir hom geld. Want nou in die tronk, as jy 'n bietjie geld het, kan jy kos koop, beter kos koop as wat jy in die tronk kry. En onder andere wat Paulus doen is, ons sien dit in die Hebreëse geskiedenis, hy kry toegang, hy koop 'n kersie en 'n bietjie skryfmateriaal. Maar nie genoeg dat hy die hele brief kan skryf nie. So ons lei af dat hy hierdie brief aan Timoteus grotendeels gedikteer het, maar dat daar 'n gedeelte was waar hy sê, nou skryf ek self op hierdie stukkies papier wat hy gekry het. So in steede daarvan om net beter kos te koop in die tronk, sê nee, want ek sal maar die gemors hê tot hulle my gee, maar kom ek kry net iets, sodat ek nog kan uitreik, al sit ek in die tronk, dat ek nog kan uitreik na ander mense. En daarom sê hy, ek dank my God elke keer wanneer ek aan julle dink. Altyd in elke gebed van my vir julle almal, bid ek met blydskap oor julle deelname aan die evangelie van die eerste dag af tot nou. Kyk die agtergrond van hierdie gemeente. Uit niks uit ontstaan hulle. Hulle kom tot bekering, hulle word gegryp deur Christus. Hulle word ook slawe van Christus. En hulle word een van die mees vrygewigste gemeentes. As ons net 'n bietjie verder sou lees daar in Romeine 15 vers 26, dan lees ons op 'n stadium is daar 'n groot droogte en 'n hongersnood in Jerusalem. En dan lees ons die volgende: Macedonië en Achaia het dit naamlik goed gedink om 'n bydra te maak vir die armes onder die heiliges in Jerusalem. Al vers het hulle en hulle hoor van ander wat swaar kry en hulle gee vir hulle geld, hulle gee vir hulle kos, hulle help. En Paulus skryf 'n brief om vir hulle dankie te sê. Nou ons preek mos nou nie baie keer oor geld nie. Maar wat ons wel vir julle kan sê is dat ons is baie dankbaar vir elke een wat bydra tot die werk van hierdie gemeente. En eendag sal ek vir julle kan vertel wat alles daardeur bereik word. Maar in kort, afgesien van ons eie funksionering hier in hierdie dorp, is daar ook twee ander gemeentes wat voordeel trek, wat ons finansieel bystaan, en wat sonder die geld wat ons vir hulle gee, sal hulle deure sou moet toemaak, wat nie sou kon bestaan. Dis twee gemeentes wat waarvan die pastore geen salaris verdien nie, en al wat die geld wat ons vir hulle gee, hou hulle deure oop, betaal hulle water en ligte. Dit betaal 'n bietjie van hulle dienste wat hulle gee. Verstaan jy, ons reik uit op die manier hoe hierdie mense van Filippi uitgereik het na ander. Het ons ook 'n begeerte om so te kan uitreik. Ons gemeente onderhou 'n aantal sendelinge of evangeliste daar in Indië. En ons help hulle om staande te bly in baie moeilike omstandighede van hulle werk in lewensgevaar. Maar die werk wat hulle doen, is soos wat Paulus in Filippi gedoen het. Mense kom tot bekering. En daarom wil ek vir elkeen wat sê, of vir elkeen wat iets gee, of dit geld is, of dit jou talent is, of dit jou bediening is, wat jy ook al doen, wil ek vir jou sê, dieselfde as wat Paulus vir hulle gesê het. Ek dank my God elke keer as ek aan jou dink. Want jy sien, ons is slawe, niks behoort aan ons nie. So dit wat ons het,
kan ons maar net sowel deel met ander slawe. En dan word ons deelnemers van die evangelie. Sien julle dan vers 5, oor julle deelname aan die evangelie van die eerste dag tot nou. As ons verder gaan dan na vers 6, dan sê hy, juis hiervan oortuig dat hy wat 'n goeie werk in julle begin het, dit sal voltooi tot op die dag van Christus Jesus. Wat is die dag van Christus Jesus? Die wegraping. Die dag wat God kom om sy kerk van die aarde af te kom haal. Daai tydperk voor die groot verdrukking. Maar elkeen van ons het 'n rol om te speel daarin. Maar hy sê vir ons hier, juis hiervan oortuig dat hy wat 'n goeie werk in julle begin het. Ons kan volgens sê, Jesus het 'n goeie werk in ons begin. Op die dag van ons wedergeboorte begin Christus hierdie goeie werk in ons doen. Ons praat baie keer daaroor dat ons moet heilig leef. Ons moet leef soos Jesus. Die Bybel sê, Jesus sê, wees heilig soos my Vader heilig is. Maar ons weet mos, uit elkeen van ons ervaring uit, dat dit gebeur mos nie onmiddellik op die dag van my wedergeboorte nie. Hierdie goeie werk in ons, vat maar tyd. Dit vat werk en dit vat moeite om deur te breek. Maar Jesus begin dit in ons. En daarom sê Paulus, daartoe ek daar gekom het, toe staat 3 mense met hulle gesinne wat tot bekering kom. Hierdie 3 mense word 'n groot aantal mense. En in die lewens van hierdie mense begin Jesus 'n goeie werk, soos wat hy in elkeen van ons begin het. En dan in Efesiërs 2:10, dan skryf Paulus die volgende, ons is immers sy maaksel, geskep in Christus Jesus, om goeie werke wat God voorberei het te doen en daarvolgens te leef. Die woord maaksel is nogal 'n belangrike woord hierso. Daar's 'n man in Amerika, 'n bekende skrywer en 'n pastoor met die naam van John Ortberg. En hy skryf nogal 'n boek oor hierdie woord maaksel. Hierdie woord maaksel in Grieks is die woord bohemia. En dit praat van 'n onvoltooide kunswerk. 'n Kunswerk waarvan hulle nog besig is om aan te werk. Of dit 'n skildery is, of dit 'n beeld is, of dit 'n stuk literatuur is. So elkeen van ons wat hierso sit vandag, kind van God, wedergebore deur Jesus Christus, ons is kunswerk. Ons is onvoltooide kunswerk. En saam met Jesus werk ons om hierdie kunswerk te voltooi. Saam met Jesus werk ons om meer en meer soos God, om heilig, meer en meer Christus aan hierdie wêreld te reflekteer. Ek en jy is 'n kunswerk waarmee God besig is. Ons is onvoltooid, maar ons word beter. En daar's 'n interessante ding in hierdie lewe, want daar moet dan in ons lewe geestelike groei wees en karaktervorming, karakterverandering wat moet plaasvind. Elke dag moet ons beter wees as wat ons gister was. Nou wat doen die mens baie keer? Ons vergelyk ons mos graag self met ander mense. So ons kyk na ander mense wat meer het as ons, dan sê ons ons wens ons dit gehad. Dan kyk ons na ander mense wat minder het as ons, dan sê ons o, ek so dankbaar ek het meer as hulle. Die Bybel leer ons 'n ander ding. Hy sê moenie worry oor die ander mense nie. Kyk na jouself. John Peterson sê, don't compare yourself to others. Always compare yourself to who you were yesterday. So hoe meet ek myself? Kyk nie na die ander rondom my nie. Kyk nie na wat hulle het nie. Kyk nie na wat hulle doen. Ek kyk na wat het ek gister gedoen? Hoe het ek gister geleef? En hoe is ek vandag beter as wat ek gister? Hoe is ek beter? Want ek is 'n maaksel van Jesus Christus. 'n Kunswerk wat besig is om voltooi te word. Hoe kyk ek na myself? Die kunstenaar, Jesus. Die kunstenaar God is besig daar met die prent.
En elke dag werk hy aan die kunswerk, saam met my. Saam met my. En elke dag is ek 'n mooier en 'n beter vorm as wat ek gister was. En dan sê Paulus in vers 7, dit is immers vir my reg om so oor julle almal te dink. Kan julle sien wat se gedagteverandering moet hy nou vir ons gee? Want nou vergelyk ek myself nie meer met ander mense nie, ek vergelyk myself met wie ek gister was. En dan het ek die begrip dat my medegelowiges, my broers en susters, hulle self ook evalueer teen wie hulle gister was. So wanneer ons aan mekaar dink, dan dink ons nou aan hoe elkeen van ons beter word. Hoe ons mooier word. Hoe die kunswerk deur God voltooi word. Daarom sê, dit is immers vir my reg om so oor julle almal te dink. En weet jy, partykeer in ons lewens, dan raak ons mos maar vieserig vir mense. Ons raak ontevrede oor God. En dan sien ons nie raak, dat dalk is daai persoon ook nog 'n onvoltooide kunswerk van God. En dan het ons ook hoop dat wanneer hulle na my kyk, hulle ook sien dat ek is ook nog 'n onvoltooide kunswerk van God. Ek het ook nog baie werk. Want hy sê, omdat ek julle in my hart hou. Jy sien, ons as broers en susters, as mense in Christus, jy weet wanneer die Bybel die woord broer gebruik, of in Engels brethren, dan praat hy van 'n letterlike bloedbroer. So die oomblik wanneer ons wedergebore raak, want ons kinders van God, en daarom is ons fisiese broers en susters van mekaar. Al is ons nie op aarde, het ons verskillende ouers, maar met ons wedergeboorte, is ons fisies broers en susters van mekaar. So ons moet anderster dink oor mekaar. En ons moet mekaar in ons hart hou. Want jy sien, partykeer gaan dit goed met ons en partykeer gaan dit nie goed met ons. En wanneer dit goed gaan met ons, is dit makliker of moet dit vir ons maklik wees om ander in ons hart te hou. En wanneer ons swaar kry, dan deel ons dit met mekaar. Sodat ons, wanneer ons swaar kry, deur ander in hulle hart gehou kan word. Wat my gevangeneskap sowel as die verdediging en bevestiging van die evangelie betref, deel julle almal saam met my in die genade. Jy sal sien, wanneer ons deur hierdie boek, of deur hierdie brief van Filippense lees, dan gaan Paulus, praat hy kort oor sy gevangeneskap. Hy praat kort oor 'n tronk gedagte. Maar nooit negatief nie. Nooit sê Paulus, bid dat ek vrygelaat word uit die tronkheid nie. Hy sê altyd, kom ons dink aan mekaar. Kom ons help mekaar. En Paulus gebruik die tronk om die evangelie te verkondig. Jy sien, vir die tronk kon mos nou vir Paulus maklike plek van verleentheid gewees het. Maar hy sê nee. Hierdie plek wat behoort om 'n verleentheid te wees, is nie vir my 'n verleentheid nie. Ek is in die tronk ter wille van Christus. So vir my, Paulus, is dit 'n geleentheid. En ek gebruik my tronktyd om die evangelie aan die wêreld te wys. Hy verwyd nooit sy omstandighede nie. En weet jy, hier moet ek en jy iets baie groots leer. Partykeer bevind ons onsself ook in 'n tronk. Ons tronk kan dalk 'n siekte wees. Iets wat ons beperk. Vandag vir die moderne mens, dinge soos depressie, angs, vrees, word tronke vir mense. Ons word vasgehou, ons word beperk. Finansiële probleme kan 'n mens baie keer beperk. Kan jy laat voel of jy 'n tronk is, want ek kan nêrens heen. Paulus sê, nee, wat? Moenie laat dit vir jou 'n tronk wees nie. Laat dit vir jou die plek wees waaruit jy die evangelie van Christus aan ander verkondig. Laat dit vir jou die plek wees waar jy dalk op jou swakste voel, maar op jou sterkste Christus in die wêreld wys. Waar jy ander nog in jou hart hou. En dan wat jou gevangenisstraf aan betref, dit sal verbygaan. Dit gaan ophou. Paulus word vrygelaat later.
Ons wil so graag ontsnap uit ons moeilike omstandighede. En is reg, die begeerte om uit te kom en om te breek is reg. Maar terwyl ons besig is om dit te doen, leer Paulus ons, wanneer ek besig is om uit te breek, wanneer ek deur hierdie moeilike goed moet werk, dalk die teleurstelling en die pyn wat daarmee saamgaan, dalk die verskriklike goed wat met my gebeur, waarvoor ek eintlik nie gevra het nie. Dinge wat vir my voel asof dit nie in my beheer is nie. Dan sê hy, terwyl jy breek uit daai ding uit, gebruik dit. Gebruik dit om Christus te verkondig. Gebruik dit om meer en meer soos Christus te word. Sodat ons lyding die koninkryk van God groter sal maak. Ek wil jou graag 'n toepassing gee. Oeps. Hierdie is 'n antieke brief, daar uit 'n antieke tronk uit. Wat leer ons daarvan? Hierdie eerste paar verse sê vir ons, ons is slawe, en ons eie persoonlike behoeftes, regte, dinge wat ons vir onsself toe-eien, moet ons opgee vir 'n groter saak. Moet ons opgee vir die werk van God. Moet ek sê, ek is 'n slaaf. Here, wanneer ek vir u werk, dan is ek buitengewoon. Here, al sit ek in die tronk, is ek buitengewoon. Here, met u in my, is ek 'n slaaf, maar ek is 'n dankbare slaaf. En ek is 'n oorwinnende, dankbare slaaf vir Christus. Dan moet ons besluit, vra self die vraag afvra, maar ons moet betrokke raak by die werk van God. Kyk na hierdie mense in Filippi, daar op straat praat hulle oor Christus, hierdie vrou Lydia kom vra vir hulle, waarvan, wat vertel my meer? Sy kom tot bekeer. Sy gaan uit, sy praat met ander mense. Hulle red hierdie waarseer vrou. Ons het talente, raak betrokke by die werk van God. Gebruik jou tyd, gebruik jou finansies en gebruik jou talente. Vooral wanneer jy in plek van gevangeniskap is. Weet dat God is nog nie klaar met ons nie. Ons is 'n onvoltooide kunswerk. Hy is besig met ons. Weet, baie keer is dit moeilik die besig wees. Want baie keer is die vorming van die kunswerk 'n bietjie pynlik. Want jy moet dalk goed afgekap word en gevorm word. Maar wees verseker, God is nie klaar met jou nie. Jy is 'n onvoltooide kunswerk. En jou lyding, jou gevangenskap, kan baie harder praat as jou woorde. So mag Jesus jou genadig wees, om hier uit hierdie brief aan Filippi, wat ons die volgende paar weke gaan hanteer, ook vir jou in staat te stel, om 'n blydskapsbrief uit jou gevangenis te kan skryf. Sodat ons kan weet, wat is oorwinnende, dankbare slawe. Kom ons bid saam. Here Jesus, baie dankie vir die ingryping en die werk in ons lewens. Bovenal, baie dankie, ons almagtige God, dat ons kan sê ons is 'n maaksel van Jesus. Gebroke, stikkende mense wat opgetel is deur die genade van God en aan wie u werk om ons meer en meer soos u te laat lyk. Here, ek vra dat u elkeen van ons genadig sal wees. Here, sodat ons saam met u kan werk om hierdie kunswerk te voltooi. En Here, help ons dat wat ook al die lyding is wat ons in ons lewens mag hê, dat dit harder sal praat oor u as enige woorde wat ons mag hê. En ons dankie daarvoor, Here, in die naam van Jesus. Amen. Baie dankie. Ek nooi jou om te staan. Ons het 'n slotlied om te sing en dan wil ek net die seën uitspreek.